Afgri Animal Feeds, resultaatgedrewe voertechnologie. Ons sit in ons gesprek met Anina Hunter voort oor hoe voer een bijdra tot een melkboerderij se winsgewendheid kan maak. Anina, jylle is een specialist voervervaardiger vir melkdiere. So hoe kan jylle melkproducenten help om volhoudbare productie te bewerkstellig, ondanks die verlaging in melkprys? Afgri Veevoere is al vir jare lang een van die landse vooraanstaande technologische vervaardigers van suiwel voer. Afgri het al ons fabrieke strategisch gaan plaas om seker te maak dat ons al die verskillende streke en systeme in Suid-Afrika kan bedien. Ons het een technische span van opgeleide voedingskundiges en technische adviseurs wat BSc Agriek grade het. Hierdie adviseurs en voedingskundiges kan dan die boer help om die regte voedingsstowwe en voedingsbronne wat in sy area beskikbaar is optimaal te formuleer op plaas-spesifieke doelgerigte formules op die plaas. Vir Afgri is dit ook baie belangrik om seker te maak dat ons innoverend is en as gevolg hiervan het ons unieke proteïnproseseringstegnieke oor jare ontwikkel. Hierdie tegnieke help ons om seker te maak dat ons suiwelkuddes optimaal melk. Die suiwelboer, soos ons reeds gesê het, is al reeds onder druk en ons kan nie enigszins toelaat dat die melkproduksie sy druk verhoog nie. So ons het baie klem wat ons plaas op ons ruimmateriaal kontrolering en ons maak seker dat die nutriëntwaarde en die mycotoxienwaardes van ons voedingsstowwe van so aard is dat ons met vertroue ons produkte na die kliënt kan stuur. Soos ek ook aan jou genoem het, is die melkvaste stowwe van uiterste belang wanneer ons gaan kyk na die melkprys. En hierso kan Afgri met sekerheid sê dat ons elke boer kan bystaan en help. Ons het oor die afgelope jare unieke formuleringstegnieke ontwikkel en ons daartoe in staat om die melkvaste stowwe van die kudde te verander. En dit help die boer dan om optimale prys vir sy melk te beding. Ons glo dat ons boere in Suid-Afrika van die beste ter wêreld is. So ons sal daar altyd daar wees om die boer te ondersteun en om die boer by te staan. Gesamentlik met die boerse innovasie op die plaas en die innovasie van 'n maatskappy soos Afgri Veevoere, is ek seker dat die melkbedryf in Suid-Afrika nog 'n blink toekoms het. Sjoe, en dit klink alles sommer baie positief. Nou, hoe kan melkprodusente aanpas om melkprysverlagings te oorkom? Elsa, financiële adviseur gaan altyd vir jou aanbeveel om jou geld teen een rentekoers gelykstaande aan inflasie te belê of beter, anders word jou geld net minder. So ons boere moet ook teen inflasie kan groei en hulle het net twee meganismes huidiglik wat hulle dit kan doen. Een, hulle moet hulle melk liters met inflasie groei of as die liters konstant bly, moet ons gaan kyk of as die melkprys kan groei met inflasie. Dit gebeur egter nie. En dis maar meestal omdat daar 'n produksiekwotasisteem in Suid-Afrika is waar die liters geproduseer deur 'n melkery beperk word nommer 1 en tweedens ook omdat die melkprys in 'n dalende fase is. So wat moet ons boere doen? Ons boere kan net deur effektiwiteit groei. En effektiwiteit kan teoreties dan net groei deur hulle melk kwaliteit te verbeter. En weer eens, as ons praat van melkkwaliteit, fokus ons op melkvaste stowwe, bottervet en ook melkproteïene. En dit is waar ons beslis 'n groot rol kan speel. Dit klink of julle 'n baie goeie werk doen. So baie dankie dat jy hierdie onderwerp vanoggend met ons kom bespreek het. Ek voel beslis meer ingelig. Dankie Elsa. Dit was dan Anina Hunter, besturende direkteur van Afgri Veevoere, wat met ons oor hierdie interessante onderwerp gesels het.